Het jou geloof ook al moeg geraak? Daar kom tye in elke gelowige se lewe wanneer jou geloof eenvoudig moeg raak. Dis nie dat jy nou ophou glo nie. Dis net dat jy moeg is van glo, jy's uitgeput. Jy's moeg van wag vir antwoorde. Jy's moeg van hoop. Jy's moeg van worstel met vrae sonder dat daar vir jou helderheid kom. Maar jy hou aan daarmee, jy hou aan met vrae en worstel. Jy raak net getap. Jy voel jy kan amper nie meer nie. Dis daai tye in 'n mens se lewe, daai seisoene wanneer jou gebede amper voel so swaar klippe wat uit jou mond uitval en daar's geen vonk en krag en vuur meer in nie. Maar jy hou aan. Dit is net vir jou amper asof dit 'n stryd, 'n moeite word. Wanneer jy voel jou geloof het nie verdwyn nie, maar dit het dof geword, soos 'n kers wat sukkel om te brand wanneer daar 'n wind waai. Selfs die sterkste gelowiges ken hierdie tipe moegheid. In die Bybel lees ons byvoorbeeld van Elia die profeet. Op 'n stadium het hy met gebed en met vertroue in die Here het hy vuur uit die hemel laat neerskiet wat die altare laat aan die brand slaan het. En dan vind ons hom net daarna onder 'n besembos waar hy sê, Here, ek het genoeg gehad. Ek kan nie meer nie. Lees dit in 1 Konings 19 vers 4. Hy was moeg van hierdie voortdurende stryd, die een berg na die ander, die een altaar na die ander, die een krisis na die ander. Hy was moeg gestryd. Dawid, ou koning Dawid, in Psalms het hy uitgeroep, Here, hoe lank nog? Hoe lank nog? Psalm 13 vers 1. Selfs die Here Jesus het aan die kruis uitgeroep, my God, waarom? Waarom het U my verlaat? In hierdie moeilikste tye van my lewe voel ek dat U krag en U beskerming net gegaan het, maar tog praat hy nog steeds met sy God. Dit is nie asof hy die geloof verwerp nie, hy sê nog my God. Hy hou aan met vrae. Matteus 27 vers 46. So hierdie woorde van waarom en hoekom en hoe lank nog is nie woorde wat iemand se ongeloof wys nie. Dis woorde van gelowiges wat moeg geraak het, uitgebrand, uitgeput in hulle voortdurende daaglikse geloofsreis. Dis hierdie moegheid, net daar waar hulle is. Net daar waar hulle in die donkerste put onder die grootste besembos aan die wreedste kruis hang. Dis daar waar hulle dan gewoonlik weer vir God opnuut leer ken. Dis wanneer jou in my geloof moeg raak, is dit dikwels wanneer ek en jy probeer om self te dra wat net God kan dra. Ons weet, ons doen hierdie dinge in die geloof, maar dis asof ek elke dag opstaan, myself moet motiveer, ek moet nou aanhou, ek moet. Dit is wanneer ons self eintlik hierdie dinge probeer dra. Dis wanneer ek probeer om sterk te bly, ek wil positief bly, ek wil vol vertroue bly. En dan vergeet ek dat geloof nie altyd beteken om te hardloop nie. Soms beteken geloof om eenvoudig net te bly staan. Nie die volgende tree te gee nie, maar regop te bly staan. Soms wil die geloof dan net sê, Here, ek kan nie meer nie 'n volgende tree nie, maar ek wil vandag opnuut vertrou, U kan. U kan hierdie tree vir my gee. Jesaja 40 vers 29 tot 31 lees ons daai pragtige woorde van die profeet. Die Here God gee die vermoeides, hierdie mense wat so uitgeput is in hulle geloof, hy gee vir hulle krag. Hy versterk die
wat nie meer kan nie. Maar die wat op die Here vertrou, die ou vertaling sê op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vlieg op en hulle vlieg hoog en hulle sweef met arendsvlerke. Jesaja 40, soos ek gesê het. Vers 29 tot 31. Hier herinner die profeet sy volk daaraan dat God sê, ek raak nooit moeg nie. Jy, ja, natuurlik gaan jy moeg raak, maar nie ek nie. Ek raak nooit uitgeput nie. Ek bly getrou. Daar staan, hy gee krag aan die vermoeides. Let op, hy vra nie dat jy eers weer sterk moet word, dat jy eers weer vol positiewe denkel moet wees, dat jy eers weer 'n klomp kursusse moet doen, dat jy eers weer moet praat en getuig en sterk staan, en dan sal jy sy hulp ontvang nie. Hy gee sy krag juis aan die wat uitgebrand, wat vermoeid, wat belas is, wat geen krag meer het nie. Aan hulle gee hy sy krag. Die geheim lê dan in daardie eenvoudige belofte, maar die wat op die Here vertrou. Soos ek sê, die ou vertaling staan daar, wat op die Here wag. Dit is eintlik net twee woorde wat baie mooi dieselfde sê. Dit beteken, ek kan nie meer die volgende tree gee nie, maar ek wag nou en ek glo die Here gaan my daardie tree laat gee. Sy krag in my gaan my daai beweging laat doen. Hy gaan my daardie tree gee. Het jy, toe jy kind was ook, op jou pa of jou ma se voete gestaan en dan nou vas hulle jou hande en dan loop hulle of hulle dans en jou bene knak en jy beweeg saam, is eintlik hulle wat loop. Dit is hierdie beeld. Ek kan nie meer my volgende tree nie, maar ek staan nou met my voete op die voetbrug van God my Vader. En as hy gaan die tree gee en dan gee ek outomaties die tree saam met hom. So ek wag op my God wat die tree gaan gee en dan gaan ek saam met hom. Dis om met vertroue te wag. Ek kry dan nuwe krag, want dis nou nie meer my bene nie, dis God se bene. Dis sy krag en sy krag laat my beweeg en so kry ek nuwe krag. Om op die Here te vertrou beteken dis nie om te gaan stil sit nie. Dit beteken om stil te word in sy teenwoordigheid, ja, om jou oë weer op hom te rig, om weer op te kyk na hom, soos 'n kind wat wag dat sy pa hom of haar moet optel, of sy ma, of om dan soos 'n kind op jou ouers se voete neergesit te word, met jou voete staan en hulle vat jou hande en hulle beweeg met jou. Dit is wat beteken ek wag met vertroue. Ek wag nie vir my eie uithou vermoë, my eie krag wat weer moet terugkom nie, maar ek wag op God se onveranderlike liefde, sy onuitputlike liefde. En dan gebeur die wonder. Daar waar jy moeg en moedeloos was, begin iets binne jou weer te leef, want jy begin beweeg weer. Dis nie 'n skielike sprong nie, dis 'n sagte herstel, saam met die bewegings van die Vader. Jy voel hoe dat jou liggaam weer beweeg, is as ware asof jy weer asem kry, jy voel jy kan weer asemhaal. Weldra is dit nie net meer 'n loop en 'n beweging, trekkie vir trekkie nie, maar soos 'n arend gaan jy opvlieg, jy gaan die krag kry om vlerke te sprei en te vlieg, nog steeds nie deur jou eie krag nie. Die Bybel sê ook, hy dra ons op sy vlerke. Soos 'n arend sy kleintjies dra, so dra God ons op sy vlerke. Soos 'n arend wat self nie moet probeer om te flap, om bo te bly nie, as hy in die wind is, maar die lugstrome wat hom dra. So dra God jou dan, in tye wanneer jou geloof moeg geword het. Wanneer geloof moeg is, dan is dit definitief nie die einde nie. Dis juist die plek waar God sê, kom klim op my voete, kom lê op my vlerke. Dis die plek waar God dan begin met jou, want die Here, jou skepper, jou maker, jou bewaker, jou versorger, hy raak nooit moeg nie. Dis onmoontlik vir God om ooit moeg te raak. En in sy hande en op sy voete en op sy vlerke
raak selfs 'n moe geloof, wat ek en jy soms of dikwels in ons lewe ervaar, raak dit weer nuut met sterk vlerk.